As jy vir my kan sê wat ander kan die Suiderkruis lê, en as jy vir my kan droom, 'n seilboot geanker in 'n wolk se soem. As jy vir my kan loop langs die grense van die see en opkyk na die sterre, en sien hoe klein is jou tree. En ek word skielik wakker, en ek weet, droom is wat ek doen wanneer ek slaap, om te dink. Ek dink wanneer ek wakker is, en daarna beplan ek, en dan doen ek. Dan eers ontwaak. Ontwaak in die lief van dood, dat die story aan jou behoor. Vir haar ook is daar een vuur, ontwaak in sel, gemaskerde dier. Ek verstik in die rook, oor is ons in die ondief, die gebouw val een water. Van Beijing af het het my 7 dae gevat tot in Mongolia. En my eerste groot uitdaging was baie sterk winde van vooraf en baie lae temperature in die Gobi woestyn, wat die 7de grootste woestyn is in die wêreld. Met die avontuur is my baie belangrik om die omgewing ten volle te ervaar, maar ook die mense. Kommunikasie was 'n baie groot uitdaging geweest, maar die vuiststamp het baie gehelp. Ontwaak in die lief van nood, laat die story aan jou hoor. Vir daar ook is daar een vuur, ontwaak in sel. Die mense van Mongolië is baie spiritueel, en met my aankoms wou hulle my seën, en hulle het my geseën met baie sterk vodka. Yeah. All right, nicely. My dae begin baie vroeg. En ek het nog nooit in my lewe so koud gekry soos in Mongolië. Temperature wat onder 0 grade Celsius is nie lekker nie. Dan begin ons ry met dooie tone en dooie vingers. Ja, daarom is dit nou, maar het is bitter, bitter koud. Of wat ek nou kan dink is 'n warm stort en iets warms om te drink. Dit is nou eers maar 6:00 in die oggend, so die dag gaan net beter raak. Waar die pad daar is, oor die berg, oor die achterste berg, nou van daar gerig. Dit is so sterk,
gebid en gebreek. En vir die volgende 4.5 maande het ek in 'n halwe tent gebly. Teach my Mongolian friend how to fist bump. Go like this. Yes. There you go. Yeah. Yeah. Ons is bo. Hier is die rede hoekom mense dit doen. Ek het nie idee of ek nou reg ry nie. Maak my sin om sy te rij nie, ek is veronderstel om noordwest te rij. Pad het gevurk. Want rechts gaan ek het links gegaan. My visa vir Mongolia die volgende dag verval. En ek was regtig baie bang geweest dat ek nie betyds by die Russiese grens sou uitkom nie. Ek het maar meestal Afrikaans met die mense gepraat, want Engels was ook nie 'n opsie nie. Dwaal. Dan moet ek sê extra 80 kilo's draag vir die dag. 200 kilo's. I want to give you something. You have these. As I have my hands put here, as I have a lucky beskerm. My last day in Mongolia. I love Mongolia. I love Mongolia. Yeah! I can sleep in Mongolia. Seker 1 en 2 miljoen keer dat die trap so sal breek. Dit gebeur net nie. So ek het cable ties gevat, wondergom en natuurlik hierdie wat ook al hier dit in Engels noem,
gaffer type. Veilig gemaak in die kamp. Môre dieselfde ding. 100 km met een been tot ek in die dorp kom en hopelik Istanbul is nog 9000 kilos weg. Baie gelukkig gewees om in Gorno Altask 'n trap te kry wat my tydelik sal hou tot hopelik in Kazakhstan en wat my sal weghou van die honde. Hier in die oggend in Kazakhstan. Word so 4 uur wakker in die oggend en dan trek my tent op. Maak seker dat alles reg is, maak seker dat die fiets reg is vir die dag. En dan begin die ekspedisie weer. Ja, lekker vroeë oggende. En is nou so 300 kilos van Almaty af, wat nou die hoofstad is van Kazakhstan en natuurlijk word ook gesien as die hoofstad van Asië. Ek dans in die sweepslag, ek sit langs die vuur, van die halleluja wat waar aan glied. Ik bid in die ochtend voor die dingen wat op me wacht, maar dan zie halleluja wat me rood gooi in die nacht. Wat is Jezus? Ik wil vast over naan. Er wil ik wenkie wijn. Zit hem aan mij. Dit is de draai. Maar je hebt wat woorden. Dit is de draai. Maar je hebt wat woorden. Dit is de draai. My eier, sonne, huis of sier, met een paar tafel stilte, voor ek weer pad gee. Ek dwaal rond in die vreemde,
met likkies en loswoorde op zoek naar een manier om mee voor te bouwen. Maar waar als jij je steekt, je wil vast overnaar. Terwijl ik denk ik waar in die cirkel maar van mij lach. Terwijl ik twijfel, twijfel, terwijl ik butter in. Waar is jij, waar is jij? Je zit aan de andere kant van die murdernacht. Omhelzings en beloftes is waarop ik wacht. Ik zoek me in, wacht en altijd in jouw woord.615 meter oor seespieël en dan opgekyk na die berge. Hoogste wat ons nog gaan is so jongens gaan 4800 meter 1200 meter lig is maar dun hier so is moeilik. Ik 300 meter boos hier speel. Het is my baie moeilijk om vir die hoogte te reis, ek stoot nog. Gelukkig. Vir die hart van jou wereld, waarin ek en jy nog saam sal gaan. Ek en jou en jy en my. Het is baie moeilijk om met een gekraakte rib te raai en goed uit te rus in die aande. In sulke hoë temperature, lang afstand te raai, verg baie concentratie. Tweede dag in Uzbekistan. Goeie 42 graden Celsius. Ja.
nagte oor jou. Kom maar loop deur my woude. Mense liggaam pas baie vinnig aan om vir 145 dae elke aand sleg te slaap, elke dag nie baie te eet nie, en 'n gemiddelde afstand van 130 km 'n dag te ry. Dis net die natuurlike elemente wat jy veg, en natuurlik jou kop. So naby, maar toch so ver. Dis baie belangrik om nooit fokus te verloor, tot die einde toe. Tot wanneer jy oor jou eie wenstreep is. Het is baie belangrik om te droom, maar wat belangriker is, is om te beplan, voor te berei, te doen en nooit op te gee nie. Mag die rugsak op jou avontuur lig wees en mag jy die wonder van 'n simplistiese benadering tot die lewe omhels. Is daar 'n weg?